keer voel die leven vir my soos 'n season finale wat afspeel. Daar's goed wat gebeur, wat een mens ontstel en jou bekommer, en ons moet reageren op dit, ons moet dit aanspreek, en ons doen ons deel, ons werk hard, ons probeer voorkom, en net as het lyk asof alles verloren is, kom dinge by mekaar, en ons sien die lig aan die einde van die tunnel. Ons het dit gemaak, yes! En dan, terwyl die video saggies besig is om uit te fyt, is het asof ons daar in die agtergrond kan hoor, dis 'n trein se fluitjie wat blaas. En dan kom 'n mens agter. Daardie lig aan die einde van die tunnel was nooit die uitkoms wat ek en jy gedink het is nie. En dis hoekom ek vandag die vraag wil vra. Wat doen ek en jy daarmee? Ek wil graag praat oor die op en die af van die dag tot dag, en ek wil praat oor waar ek en jy hoop kan kry wanneer het voel of niks vir jou in jou lewe uitwerk nie. Want kom ons wees maar eerlik hieroor. Een mens kan so hard werk om voor te komen, en partykeer voel dit net asof die wereld net teen jou is, asof het net nie uitwerk nie, asof nie eers die geleenthede wat God vir een mens gee volhoubaar is nie. Dis asof daar vir my deesdae met elke goeie ding wat op my pad kom, ergens een slang in die gras wegkruip. En dit maak het moeilik om opgewonde te bly en opgewonde te wees, selfs om dankbaar te wees partydae. Want ek kyk na ons lewens, na ons land en na ons tyd, en het voel vir my asof die skelms nie in die tronk beland nie en die heerhuis nie wen nie. Dit voel eerder vir my asof alles sloer en dit gaan maar net vorentoe. Dat die regverdige ding nie noodwendig eers gaan gebeur nie. Maar het lyk vir my, die erger ding is, hierdie is nie eers iets niets nie. Dit het in die Bybelse tyd al so gebeur. Vat bijvoorbeeld die story van Lazarus, wat die mens kry in Johannes 11 en 12. Die story begin in Betanië, waar Lazarus gewoon het saam met sy sisters Martha en Maria. Maar dan kom die teespoed. Lazarus word siek. Om die waarheid te sê, hy word so siek dat hulle bekommerd is vir sy lewe. Maar gelukkig is daar 'n band met Jesus. Jesus ken hulle, Jesus ken vir Martha en hy ken vir Maria. Hy ken ook vir Lazarus, want as die sisters die boodskap na Jesus toe stuur om vir hom te laat weet dat Lazarus siek is, skryf hulle: Lazarus, vir wie u lief is, baie lief is, is siek. Maar dan kom die volgende terugslag. Jesus kom nie dadelijk nie. Hy maak eers klaar waarmee hy besig is. En vir nog 2 dae bly Jesus net waar hy is. En hy kom nie om vir Lazarus te help nie. Maar dan, sê Jesus vir sy disciples, hulle moet gereed maak, hulle gaan na Betanië toe om vir Lazarus te help. Maar dis 'n ver pad. Dis al die pad in die suide en hulle is al die pad in die noorde, maar ten minste is Jesus op pad. Een mens kan hoop skep, want as Jesus kom, is daar ons uitkoms. Behalwe op pad soontoe begin Jesus met sy disciples praat en hy sê iets wat so tragies is, dat hulle nie eers verstaan wat hy bedoel nie. En Jesus moet vir sy disciples verduidelik. Hulle gaan dalk nou na Lazarus toe. Maar Lazarus, hy is eintlik al klaar dood. En toe hulle daar aankom, was dit precies wat hulle gekry het. Lazarus was al 4 dae lang in die graf gewees. En Lazarus se een sussie hardloop Jesus tegemoet, maar die ander ene bly net in die huis, en sy huil net. Jesus kom maar aan en hy vra om na die graf toe te gaan. En toe hulle daar by die graf kom, gebeur die onverwagse ding. Hy begin saam met die sissies, hy begin saam met Martha en Maria huil. En net as 'n mens dan dink, alles is verby. Hierdie story het sy laagtepunt bereik. Dan roep Jesus uit, Lazarus kom uit, en hy doen, Lazarus lewe eweskielik weer. En dit is hierdie oomblik in die lewe wat ek en jy so goed ken, wat goed met ons gebeur, en ons staan op, en ons skep moed, en ons vra op, en ons werk deur dit, en ons doen ons bes, net om weer teruggeslaan te word, en dan staan ons weer op, en ons werk deur die genade weer deur dit, en ons probeer weer, maar die terugslaan hou net nie op nie, en wanneer ons kragte te min is, en ons antwoorde nie meer werk nie, wanneer ons platgeslaan is en op ons knie is, dan is dit baie keer wanneer ons die krag van die Here ontdek. Wanneer jy genooi word vir 'n onderhoud. Wanneer jy iemand ontmoet. Wanneer jy geld in 'n baadjie se sak ontdek. Dit is daardie oomblikke wat 'n mens laat voel, ten spyte van al die terugslaa in die wêreld, is die wêreld 'n fundamentele goeie plek, dat daar hoop is, en dat dinge gaan beter word. Behalwe, net as het lyk of hierdie story 'n gelukkige eindig het. Begin hoofstuk 12. Die fariseers sien wat gebeur het.
Hulle kan nie met die waarheid kompeteer nie. Lazarus was dood en nou lewe hy weer en mense sien hom. Hulle kan nie meer alles wat Jesus gesê het afmaak as leuns en stories nie. Hy is die Messias. Maar hulle bitterheid, haat en vrees is so groot, dat hulle bloot besluit om alles wat Jesus gedoen het ongedaan te maak. Hulle besluit om vir Lazarus weer dood te maak. En dit is ook die bitter werkelijkheid wat ek en jy so goed ken. Die verslae machteloosheid wanneer die uitkomst wat die Here vir ons gestuur het, ook van ons af weggevat word. Wanneer hierdie wereld sy boosheid en sy onregverdigheid ons plat slaan en maak dat alles wat die Here doen eenvoudig net verdwijn. Wat maak een mens dan? Ek wil graag vandag vir ons afsluit met die woorde van Johannes 12 vers 17 tot 19. Die mense wat by Jesus was, toe hy vir Lazarus uit die graf geroep en hom uit die dood opgewek het, het gedurig daaroor gepraat. Daarom het die menigte vir Jesus tegemoet gegaan. Hulle het gehoor dat hy hierdie wonderteken gedoen het. Die fariseers het toe vir mekaar gesê, sien julle, julle rig niks uit nie. Kyk, die hele wereld gaan agter hom aan. Hulle kon Jesus ontken. Hulle kon Jesus ondermyn. Hulle kon hom uitdaag. Hulle kon selfs vir Lazarus doodmaak. Hulle kon vir Jesus gekruisig het, maar hulle kon hom nie gestop het nie. Die Here is besig in hierdie wêreld. Hy is besig met my en jou lewens. Hy is nou aan die werk. Hy is nou besig en hy kan nie gestop word nie. So wanneer jy terugsla, jou hoop steel, wanneer jy moedeloos voel oor die onregverdigheid, wanneer jy niks oor het nie, moenie opgee nie. Die wereld kan probeer om wat Jesus kom doen om te draai. En dit kan partykeer selfs lyk of het werk, maar Jesus is hier vir 'n rede en hy gaan nie gestop word nie. Hou vas aan hom, want hy sal jou nie los nie. Hierdie wereld kan nie wen nie. Hou vas. Kom ons bid saam. Almagtige Here, baie dankie dat in spite van terugsla en hartseer en hoop en moedeloosheid, dit wat u doen in hierdie wêreld nie gestop kan word nie. Partykeer voel ons, Here, alles is so onregverdig en het is so hopeloos. Maar u is besig in hierdie wêreld en u is besig in ons. En u gaan nie ophou nie. Help ons asseblief, Here, om hoop te hê vir ons lewens, vir ons land, vir ons toekoms en vir ons tyd. Al is die bewyse daar buite so skaars vir dit. Help ons asseblief, Here, om te sien dat niks u sal stop nie. In naam bid ons dit saam. Amen.